Ek is Sonet Du Plessis, skrywer van die boek Groete uit Skotland. Ek is 'n gepubliseerde skrywer van kortverhale en artikels. Ek en my man het vir amper 6 jaar in Skotland gewoon. Die prentjie mooi land en sy vriendelike mense het diep in ons harte kom lê. Die hoofkarakters van die roman, Francis en Gerbrand, het op 'n Skotse reëndag in my kop kom nes maak. Francis, 'n onderwyseres, is 'n Skot, maar sy het in Suid-Afrika groot geword. Gerbrand is 'n jong Afrikaanse predikant. Beide wil in Skotland 'n nuwe begin maak nadat hulle diep seer gekry het. Francis se ouma, Martie, boer op die familieplaas in Mpumalanga. Agter die lekker boeiende verhaal is die een ding wat alle mense langs die pad raakloop, naamlik verlies. Of jy nou jou gesondheid of jou onskuld of 'n dierbare verloor. Daar is ook die verlies aan identiteit, wat 'n wêreldwye probleem is, weens die verskuiwing van mense as gevolg van konflik of die drang na 'n beter lewe. Daar is ook die kwessies rondom seksuele identiteit. Dit alles bring 'n mens voor die vraag, waarin vind ek my identiteit? Hierdie verhaal sal die leser so meevoer dat hulle agterna nog lank oor die karakters se stryd en keuses sal dink. En glo my, die leser sal genot put uit genoeg humor en 'n tonekrul liefdesverhaal. Sonder dat daar gepreek word, ontdek die leser dat daar 'n groter sekerheid is as dat verlies jou pad sal kruis. Lekker lees.